Hierdie episode word met trots geborg deur Dapper Media. Op hierdie week se buitenbuskruit het ek my goeie ou vriend Rikus Nel genooi om saam met my 'n baie moeilike McNab te doen in die pragtige Dulstroom. Ons bekruit bokke wat so spooke silhouette maak in die digste mis wat ek al ooit gesien het. Ons probeer 'n byt op die lyn kry in van die koudste weer waarin ek al ooit vasgevang het. Ek en Rikus maak 'n heerlike forel in sout en tini, as ook 'n slaai van bosvarkvleis wat baie herinner aan Parma. En ons eindig seker een van die mees moeilikste en epiese jagte van buitenbuskruit se geskiedenis met 'n pragtige nommertjie waar Rikus vir ons kom sy tina langs die vuur. Ek is Armtas en ek het groot geword in die Afrika bos. Met 'n mauser teen my sy, my voete in die sand en biltong in my gatsak. Ek jag en vang al vis van kleins af en ek het 'n paar vriende genooi om saam met my te jag en dalk so 'n bietjie vis te vang en hulle stories te deel. Elands Kloof is 'n beeldskone wegbreekplek net buitekant Dulstroom. Hier is 15 verskillende soorte wildspesies, waarvan elande, blesbokke, swart willebeeste en bergsebras maar net 'n paar van te noem is. Hier is ook baie voëlspesies vir mense wat wil kyk, maar dit is ook hoekom dit 'n baie goeie plek is om 'n McNab soos hierdie af te haal. En ons is hierso om sekerlik een van die moeilikste jagte wat ek al ooit gedoen het aan te pak. Nou ja, Adam Tas het my genooi vir 'n tipe jag. Toe hy my gebel het, het hy vir my gesê dis hier in die Hoofveld, hier in Dulstroom area en ek het ja gesê vir die rede ek wil kom kyk hoe werk dit hierso, hoe jag die ouens hier, wat gebeur is 'n ander landskap. Heeltemal anders as wat ek aangewoond is. My goeie vriend Rikus het saam met my Dulstroom toe gery. En ons gaan kry vir Gerard daar by die skietgat, net om seker te maak dat die wapens in skoot is. En natuurlik daai skelm kompetisie op buitenbuskruit waarvan niemand weet nie. Maar hierdie keer het ek ook in die slag gebly. Gerard Delport is die professionele jagter wat ons gaan rondvat op hierdie epiese tog. En hy sal seker maak dat ons 'n paar kilos loop en natuurlik 'n hele paar verdiepings opklim tussen die berge. Welkom hier by ons. Ek is baie bly julle het dit eintlik gemaak. Dankie. Dankie Gerard, is lekker om hier te wees, man. Baie Ons gaan 'n ding doen wat hulle noem McNab. Okay, lekker. Ja, ja, ek ken hom goed, ja. Okay, nou vir die kykers al buite wat dalk nie weet nie. Jy het tussen sonsopkoms en sonsonder om 'n vis te vang, 'n bok te skiet en 'n voël te skiet. En die omstandighede gaan baie moeilik raak want hier's 'n koue front op pad met sneeu op die Drakensberge en ons maksimum temperature is 'n skamele 11 grade met mis. Mooi. Ek en Adam het ook van die begin af saam besluit, dis nie 'n kompetisie tussen my en hom nie. En omdat ons geweet het dit gaan so 'n bietjie taaf en moeilik wees, het ons besluit om dit 'n gesamentlike McNab te maak. So as hy 'n voël skiet en ek 'n bok, dan tel dit. Challenge ja. Accepted. Kom ons doen dit. Ek was toe baie opgewonde want dis toe uit die aard van die saak, soos ek sê, my heel eerste McNab. Maar man, as julle reg is, kry julle gewere en dan gaan skiet ons gou-gou in seker te maak alles is reg en dan gaan tackle ons die volgende oefening. Ons gaan maak so. Rik is my maat. Ek en jy is seker een van die twee gelukkigste mense in Suid-Afrika. Ja. Want 'n maatskappy met die naam van L&O wat natuurlik Sauer, Mauser en Blazer in Suid-Afrika inbring het ons ambassadeurs gemaak van hierdie brands en jy sit hier so met sekerlik een van die mooiste gewere in die land. Vertel my 'n bietjie. Ja, soos jy weet, hierdie is die Sauer 404. Dis nou hulle vlaggenskap reeks en Sauer. Hy het 'n verruilbare loope, hy al uitmekaar. So 'n hanger wat se kaliber hierdie dag wil skiet, hulle ry lê basies om net jou loope en dis so 'n lekker ding, hy pas in daai ou klein tassie vir my. Ja, dis ongelooflik. Die kaliber op hierdie een is die 375, ja. Rikus, ek weet jy's 'n man wat lief is vir jag. Ja. Hoe oud was jy toe jy die eerste keer 'n bok geskiet het? Man, weet jy, ek het nie in 'n huis groot geword wat my pa gejag het en sulke goed nie. So ek het letterlik na skool eers begin en geleer jag. Dit was maar hier by 2000 en
5, 6 rond het ek my eerste bok geskiet, jy weet. So ja, so 13 jaar terug. Ek sal vir jou sê, dit is allemaal, dit is die lekker. Dit raak deel van jou, nee, dit raak deel van jou menswees en alles. Dit doen nogal, ja. Dit gaan nie oor die bok wat jy gaan doodskiet nie, dit is die samensyn van jou familie. En die braai en die kuier. Dit is een hele ondervinding. Absoluut. Dit is een vakantie vir my eintlik. Ja. Maar soos jy sê, jy gaan skiet om vleis te kry vir jou jaar. En ek dink, dit is die belangrikste ding, wat die mense ook buiten moet weet, jy weet, dit gaan nie net oor om goed dood te maak. Ja. Ja, ek bijvoorbeeld skiet maar altyd iets wat ek kan eet. Dit is my lekker, ja. Ja. Nou Rikus, ander ding wat jy nie van weet nie, op Buitenbuskruit gaan al my deelnemers in 'n klein kompetisie deelneem, en hier is nie een van die kompetisies waar jy net 'n sertifikaatje kry omdat jy opgedaag het nie. Nee. Okay. Ons gaan op 100 meter na teiken toe skiet, van die skietstok af, jy 10 sekondes om dit te doen. Okay. En dit is nogals onder druk, want ek tel vir jou die 10 sekondes so. Dit klik lekker, is reg met my. Ek ons gaan nou, man. Nee, wacht jy nou eers. As ek dit moet doen, moet jy dit ook moest doen. Okay, net omdat die laaste episode is, sal ek okay. Deelneem. Is reg. Maar ek sê jy nou al, die son was in my oor en die wind het gewaai. Rik, is jy reg vir hom? Ja. Okay, my broer. 3, 2, 1, aksie. Sien, 6, 5, 4, 3, 2, dit is goed nie. Maar mooi. Hierdie keer bevind ek myself aan die verkeerde kant van my eie competitie en ek moet ook na die klein teikentjie skiet op 100 meter. Ek is baie senuweeagtig, onthou hierdie is my program, ek is nie veronderstel om deur hierdie stress gesit te word. Ek verstaan dit, maar ek meen, jy kan nie so'n program aanbied en nie self vir ons wys wat jy ook kan doen. Nou is dit gaan, maar moet ek jou wys. Ja, is jy reg? Nee. Ok, maar ek gaan maar tel. Ok. 3, 2, 1. Zes, vijf, vier, drie, twee, één. Ek kon eers die teiken sien, die my vergroting is te groot. Wat het manne, as ons nou klaar geskiet, Driekus, baie geluk. Nee, Kees. Dit is nie te slegie. Dankie. Ons lig bok kan doodskiet môre. Thanks, man. Wat sê jy sê is hy centimeters? Dit is seker so 6, 7 centimeter. Ja. Nee, ja, wat nie, wat sê is ek doodskoot daar. Dankie. In my geval weet ek nie, die oomblik voor die skoot getrek is, het die son so in my oog ingeglim deur die brille. Mm. En daar was 'n tornado. Jy het dit gesien. Stof in jou oog gewaai. Stof in my oog gewaai. Ja. Daarom, jou skoot was nou nie so 100 soos ons graag wil gehad het nie. Dit gebeur maar oor die skietstok en bietjie met tyd en druk. Maar dit is nie stof, probleem, en stof en son en sulke goed. Yes. Maar moet nie waar, en morgen gaan ons het rustig vat, en ons gaan hom dood seker maak, die druk vir hom daarin. So dit is nie te erg, die skoot. Kom, ons gaan skiet die regte bokke. Ons wil hom aanvaar vir vandag, die papierbokke is verby. Beide ek en Rikus het al kleiduwe geskiet, maar Rikus het nog nooit volgejaag met haal geweer nie. En ek het maar slechts 1 of 2 keer op van tevore. So, toe gaan pak ons die kleiduwe aan, net om seker te maak ons kom in skoot. Manne, welkom, ons gaan nou 'n bietjie kleiduwe skiet. Is julle reg afgaan? Ek dink so. Gaan ons hom probeer gee. Moet draai. Ok, ek het 2 algewere saamgebring. Een is ou Brunei, side by side. En dan het ek die over en ander CZ saamgebring ook. Wat ons nou kleiduwe gaan skiet mee. Wat hulle vir my sê nie, wat baie interessant is. Ons gaan hierdie kleie boor die dam gooi. Ja. En hy is nou oranje en alles, maar hy is, Engelse woord, biodegradable, hy los het weer op. Ja, hy breek op. Kom, ons skiet 'n paar skoters, kyk wat jy kan doen. Ek is baie bly, ons het dit nou eers so gedoen, weet, dat ek die gevoel van die geweer kry, en baie geleer hier vanmiddag, omdat ek nou nog nie een voel geskiet het nie, het ek baie geleer, ek is bly, ons het eers 'n bietjie kom oefen.
En daai aand gaan klim ons vroeg in die kooi, maar die wete dat die volgende morgen een groot avontuur op ons wag, as ook weersomstandighede wat ons nie sien kom het nie. Vanoggend is die eerste uitdaging is om die voël te gaan skiet, omdat hulle reken dit die moeilikste ding is om te doen. Het is lekker vroeg morgen hier in Dullstroom en soos julle kan sien verdien hy sy bijnaam van Little Scotland, want dit is mistig, dit is koud, dit reen. En ons is achter die voëls aan en hier, soos julle kan hoor in die achtergrond koolganse, hier is tarantale, hier is visante. En dat ons al so'n bietjie uit oorlee, is nie so makkelijk as wat ons gedink het. Ja, die voëls is toe nie soos die kleiduif, want die kleiduif het baie makkeliker gegaan. Die voëls is bietjie meer van 'n uitdaging om raak geskiet te kry. Ons loop in die haalgewere, in nat grond, en ons voete is ijskoud, sokkies is nat. Tarantale is op die grond, as nie, ek dink is een trop, as hulle vliegen sit een swerm. So dis het ons een trop tarantale plaas gekry, en hulle is nog op die grond. En ons gaan hulle gaan, kyk as hulle kan uitoorlee, net hier achter die hemel. Ons eerste paar pogings is onsuksesvol, maar Gerard sê toe vir ons, ons gaan later terugkom. Die dag gaan aan, ons gaan so lank soek vir die bokke. Ek en Rikus het nou beide skote gehad op tarantale. Beide van ons het mis geskiet. Dit lyk my of sal nog moet oefen, maar sal vanmiddag later weer 'n kans kry. Temperatuur het skerp geval. Die mis het in beweeg en ons gaan gauw kyk of ons 'n paar blaasboeke kan kry vir hierdie McNair. Daai koue front is toe hier en jy kan letterlik 10 tree voor jou sien, so mistig is dit en dit is bitter koud. So kom ons by die bokke aan en hoor ons uitklim hier by die koppies hoe mistig geraak het. Ons moet baie mooi kyk om te sien is dit bokke of is dit beeste wat hier rondloop, so erg was dit. Ons loop wat voel soos kilometers teen berge op en af. Elke nou en dan verskyn 'n bok soos 'n skim in die mis uit. Maar jy kan skaars sien of dit 'n manlike of vroulike dier is. Die moeilikheid is, ek skiet net 'n silhouet hierso. Die mis moet in elk geval eers oopdraai. Ok, daar is nie eens koot nie. Onder enige ander omstandighede, weersomstandighede, was daar definitief skote aan, maar omdat dit so mistig is en dis baie dig, jy weet, die mis kon ons nie regtig skote vat op dit wat ons gesien het nie, en eerstens as jy hulle sien is jy baie gelukkig, so erg is dit. Rik is my broer, in my lewe het ek nog nooit in sulke digte mis gejaag. Ja, nee, ek sê vir jou sê, dit is een van die moeiliker jagte wat ek nog in my lewe by was van, ja, sien moeilik. Ja, ja, die willebeeste, die zwart willebeeste, kon so skimme uit die mis uit die achterbos. Ja. Daar hoor ene, waar soek die blaasbokke? En hulle is redelijk ontwijkend op die oomlik, maar as gaan hulle nou kry. En toe, skielik, lig die mis. Die blaasbokke staan so op 300 meter. Ek draai die vergroting op my teleskoop op, maak die verstelling, ek sit die kruisaar recht op sy blad en trek die snap.
skoot draai uit om te wees 291 meter. Een doodskoot, een hoë longskoot. Ek het nou reël oortree, op buiten buskruit moet my gaste eerst skiet. Maar dit het vinnig gebeur en dit was een baie verskoot. En Rikus het 'n 375 gebring, dat ons nie meer so doodseker of hy so ver gaan skiet nie. Maar hier is een ou ram, wat die skootplasing aanbetref is een hoë longskoot. Ou ramme wil een mens graag die geen uit die trop uit hê, vooral ramme wat nie lang hoorn soos hierdie ene groei nie. Jy wil graag nie sy gene voordra nie. En breisbok is altyd 'n lekker eetbok en dit gaan na die kinders van helpende hand toe waarvoor ons ons vleis skenk hierdie jaar. En ons doen toe 'n baie mooi Duitse traditie wat ek van gehoor het, maar Adam het my vandag baie mooi geleer hoe dit werk. Hulle noem hom die White Man's Heil. Whiteman's Heil. Whiteman's Dank en nou is het jou weer, my nuwe vriend. Ek het bietjie vir myself 'n ander uitdaging gestel, omdat Adam na die bleesbok geskiet het, het ek gewonder of gehoop ek kan miskien 'n swart wildebees skiet, so ons is toe agter hulle aan. En nog na so 'n uur of twee so loop, kom ons uiteindelik op 'n trop swart wildebeeste af. En ons het toe gesien, daar was een wat so bietjie lui en hy het net een horing gehad. En Gerard die PH het vir my gevra of ek hom asseblief wil skiet. Sy trekkies die handbroek op. My skoot was op so 230 meter, so ek het eers met Adam se Mauser geskiet, want my 375 skiet nie so ver nie, en soos ons nader geruit het ek net seker gemaak hy is dood, en ek het met my eie Sauer 375 het ek om die finale skoot te doen. Ach sy! Ja. Ek was so bietjie op my senuwees, dit is die eerste keer wat ek in sulke weersomstandighede en veral sulke koue en mistigheid moes skiet, en gelukkig het ek hom nie gekwes nie en ek het vir hom daarom raak geskiet. Okay. White Man's Heil, my broer. White Man's Dank. So, hy het nie ver gegaan van dat jy die eerste skoot geskiet het nie. Weet, dit was redelijk nabij, hy het nader gestap en toe die 375 sy praatwerk gedoen en alles voldaan gemaakt en hier leer hy nou. Ja. My broer, ons het min tyd, die mis kom weer in. Ja. Ons het nog nie voels nie en ons het nog nie voorreil nie. Ons sal nou moet wikkel. Wikkel my maat, dit is 3 uur in die middag. Kom. Ons het so spoedig as moontlik teruggegaan na die damme toe waar ons probeer voorhel heen. Volgens Gerard, met hierdie bitterkoue is die kans ook skraal dat ons vandag 'n visie sal kry, maar ons probeer ten minste. Maar helaas het die son gaan sak en die donker het dolstroom kom aan. Ons is nogal baie honger na so dagse harde werk, maar een van die eienaars, Celeste, het dan vir ons so troostprysie. Sy het vir ons so forel uit die vrieskas gehaal wat ons nou vanavond bietjie gaan voorberei. En ek het nie 'n clue hoe om daai ding voor te berei nie, maar Adam het 'n blink plan. Riek is my omwattie, ons het vandag kliphard gejaag, maar ons gaan nou vanavond 'n ding maak wat ons geskenk is. Ons het hom nou nie self gevang nie, 'n prachtige reenboogforel. Wat ons eerste gaan doen, ons gaan bietjie van hierdie timie vat, ja. Ons gaan vir hulle fyn sny, natuurlijk het jy altyd 'n mes in jou voorskoot, nie? Right.
Ons gaan vir hulle fyn kap. Oké, okay, dan gooi vir ons net so, ag so 4, 5 teelepels of eetlepels olie daarin. Alright, dit smaak so. Oké, okay, dan meng ons. Dit is maar net 'n binder vir die ja, daai is reg. Ja, sy. Dan meng jy dit vir my lekker deur. Alright, kan ek sommer met die hande doen? Asseblief, ja. Hy moet vir jou wees dat hy bind, jy weet? Ja. Daar is hy. Oké, okay, terwyl jy daar in die meng is, my liewe vriend. Wat ons gaan doen is ek gaan hierdie kyk, hierdie is nie jou middelmatige forel nie. Kyk hierdie ding se grootte. Dis 'n ordentlike forel. Dis 'n ordentlike size daai, hoor. Oké, okay, dan gaan ek hom sny. Net so 'n paar kepe in die vel insny. Alraight. Nie deur nie, weet jy, wil nou nie deur die grate en die ding ja, gaan nie, ja. Sodat ons wat ons bo op hom gaan sit bietjie kan intrek. En dan my liewe vriend, sal jy asseblief vir my bietjie van daai aangee, daai al drie daai bakkies. Ek gee hulle vir jou aan. Oké, okay, dan gaan hierdie is nou bietjie meer 'n ander tipe sout wat ek graag hier wil inwerk in die voue en die voë en die dinge in. En dan vat ons van hierdie fyn gekapte knoffel. Ja. Ons smeer hom so bietjie aan die binnekant en natuurlik is hierdie vis bitter mooi skoon gemaak. Ons werk sommer van hierdie goed in die voë ook hier binne in. Lekker in. Hoekom dan nou nie? Aha, sy, jy is nie bang om ander vuil te kry nie. Ek gaan so lank 'n volle bak maak. Oké, okay, so, ons gaan hierdie ou mos nou in 'n soutbeetjie sit. Ja. Gooi hom vir my daar op as hy so gaaf sal wees. Hy, dit is mooi daar in, hy pas net lekker. Ah, sy. Sy. En dan, my ou maat, moet ons vir hom... Nou kom hy naar boe oor. Kom, ons moet ons vir hom bere. Wat die sout doen is... Ja. Dit dien as 'n beskermlaagie om die vel te beskerm, sodat hy kan stoom aan die binnenkant. Adam, nou laaste vraag, hy is nou mooi toe en alles. Ja. Gaan hy net so op of gaan jy vir my dekseltjie opsit of hoe maak hy? Ga ek eers 'n slukkie vat? Hoe is dit? Buffelsfontein, goeie oesjaar. Ja. Mm. En dan om jou vraag te antwoord, hy kry ja. Natuurlike dekseltjie. So, Riekus, skyp ons nou hierdie oukie. Ja. Probeer ons hom as seel so bes moontlik. Ja. Oké, okay, gaan ons hom net so vat. Ja. Dames en here, hierdie Riekus. Ja. Is op hierdie pragtige plaas gejag. Hierdie is 'n bosvarkbout. Oh. Nie enige bosvarkbout nie. Wat? Een wat in die milies gevang is. Check hy vet. Hulle het besluit hierso, hulle gaan 'n ham van hom maak. Typiese Parma ham resep wat hulle gebruik om die hamme ja. in Parma te maak. Wat ons gaan doen is, jy moet hom bitter fyn sny. Ek gaan hulle hier pak. OK. Nou Riekus, van slaai maak weet ek nie veel nie. Ek weet jy breek hom fyn. Ja, ek gaan dit nou... Maar jy moet hom net so strooi ook, jy weet. Daar, ja, so type iets en dan maak hulle so. Krap hom so die mekaar. En dan hierdie, maatie, dis eintlik nie slaai nie. Dis 'n vrug. Riekus, skus vir my bietjie daar sout. OK. Sout op die slaai. Kan ek vir jou so bietjie oorstrooi hierso? Asseblief, man. En dan gaan ek klein bietjie suurlemoen... Net hier oordruk ja. Oor die ja, Parma ham. Ja, suurlemoen sal altyd mooi loop, né? Absoluut. Gaan 'n bietjie peper ook oorgooi. En natuurlik geen slaai sal voltooid wees sonder olyfolie en so klein bietjie balsamiese asyn. Dis my broer. Dit lyk regtig fantasties. Ek was nog nooit so opgewonde oor 'n stuk vis. Hoor jy, dit lyk ongelooflik. Kan jy vir ons die proe doen want ek is nie heeltemal die geloof in myself met hierdie besigheid. Moet ek eers die eerste hapie vat? Asseblief ja. Jy kan hom maar traai. Dis regtig ongelooflik. Ek is baie lief vir vis. Proe hom. Hy kort nie sout nie niks. Perfek. Mm. En dan Riekus,
Ja. Jou gunsteling, jy kan net van die middel kry. Is jy ernstig? Nee, maar... Kom, ek maak so 'n mixture. 'N mixture? Vat so 'n bietjie blare. Oké. Okay. Tomatiekie. Een van daai. Ek sal nog groter so van daai vat. Ja, is lekker groot. Dan rol jy hom so op, haal jy hom van die vurk af. Oké. Okay. Jy kan hom nie met 'n vurk eet nie. Maak jy so. Ja. Dis amper soos 'n tipe wrap. Ja, maar met vleis aan die buitenkant. En dan hoe wrap moes gewees. Dan druk jy hierdie hele ding in jou mond se kom. Ha. Wat sal Leon Schuster voel om te voel asof 'n engel op jou tong gepiepeerd? Ja. Dit is hoe ek proef. Een McNab is een jag gewoonlik van sonsopkomst tot sononder. In die jag moet een geveerde dier geskiet word, een vis moet gevang word en natuurlijk een bok geskiet word. Dus het ek en Rikus ongelukkig nie suksesvol gewees in hierdie McNab nie, maar ons het een technische puntje gekry. Siende dat die son nie opgekom het wat ons kon gesien het nie as gevolg van die weer en ook nie gaan sak het as gevolg van die weer wat ons kon sien nie, het ons besluit om aan te gaan. En dis die volgende môre in digte mis, is ons terug agter die visante, die tarantale en die patryse aan. Die eerste tarantale wat ons kry, vlieg oor ons, naby ons verby. Is dit nie patroon nie? Ek en Rieke skiet saam 8 skote. Almal mis. Nie een tarantaal raak geskiet nie. Dit is baie moeiliker as wat dit lyk. En ons besef dat ons baie meer gaan moet oefen as ons dit wil reg kry. Op die stadium dwaal ek so 'n bietjie af van die ander manne af. En ek merk 'n paar visante teen die rotse op. Ek bekruip om die dam, sodat hulle my nie kan sien nie, want hulle oë is verskriklik fyn. Ek het hom! Hallo jy! I got one! Die lig het net so begin beter raak en ek het net begin dog, nee wat, ons gaan maar nog 'n dag hier moet aanbly en toe hoor ek die skoot hier agter my en ek kyk om en ek sien daar in die verte maak Adam net so en ek maak vir hom terug so, toe weet ek, hy het vir hom. Ek het 'n visante gesien hier by die dam en wat niemand gesien het, want hulle het wegkruip hier nie. En die gras het op die klippe gegaan en dis 'n redelike verskoot. Ek dink hy seker so 60 meter maak het vir hom en hy lê. Uiteindelik McNab dag 3 se voor. Okay. Ek het een skoot geskiet en slegs een haalkorrel is deur die kop van die visant. Die res van die lyf het nie 'n enkele merk op nie. Dit was by verre die moeilikste jag wat ek nog gedoen het. En dis maar 'n voeljag. Mense is agteraan is 'n visantjie. Gerard vermoed is 'n Natalse visantjie, maar hy sê is 'n vroulike dier. Hy kan nie regtig mooi sien op hierdie nie. En wat hy ook vir my sê is, ja. Hy het ons veertjies waarvan ons 'n vliegie kan bou. Ek hoor hulle gebruik hierdie, ja, dis ja. Incredible. Ja. Ons skiet niks wat ons nie gaan gebruik nie. Absoluut. So dit is sy plan. Ons gaan vir hom lekker. Ek dink ons moet hom daar by die lodge ingeef, want daar is 'n dame se lest. Ja. Wat 'n Michelin star chef is. Sy verstaan die dinge. Ek dink sy gaan. Anders gaan ek en jy nou net weer flatty maak en sien dat ek en Rieke saam besluit het dat hierdie nie 'n kompetisie gaan wees nie, maar meer 'n span poging
het ons besluit om die visse te loop terg daar op die damme van Elandskloof. Adam het so rukkie voor my al begin ingooi in die water in, terwyl ons my stok reg gekry het. En ek het hom so dopgehou en gesê nee, wat, en ek het hom gevra ook, hy het my gesê nee, hy het nog niks, nie eens 'n pluk of 'n byt of niks gekry nie. En ek gooi toe in en by my derde keer wat ek ingooi, toe voel ek Jesus hy. Ek skrik toe eers baie groot. Maar gelukkig het ek daarom al vars water, ander visse, type visse gevang. En so het ek hom in katrol, hy het so 'n bietjie beklei. En dan los ek weer die katrol, het hom 'n bietjie hardloop en dan het ek hom stadig ingebring. En toe het ons ons forel en toe is ons baie bly, want toe is die McNab amptelik voltooi. Het hierdie mooi forelletjie. Ja, oh, well done. Baie geluk. Lekker. My maat. Jy sê Rietjie. Ons het hom. Baie geluk. Dankie. Baie dankie my ou maat. My maat uiteindelik. Ah, 'n McNab. Ag, en weet jy wat is my eerste een? Dis baie spesiaal. Wat my heel lekkerste is is ek weet baie McNabs is kompetisies. Ja. Weet onder die manne en goed, maar wat vir my die heel lekkerste was van vandag, omdat dit my eerste een is, is dat ek en jy dit gesamentlik kon doen. Absoluut. En jy weet, en as 'n spanpoging hierdie kon regkry. Presies, ja. So eerstens baie dankie dat jy gekom het my ou maat. Ek weet met boerepompie uit is jy besig soos geen ander musikant in die land op die oomblik nie. Ek hoor hom oral. So dankie dat jy die tyd gemaak het om saam met ons te kom jag. Dis 'n groot plesier. Jy weet nie hoe nodig het ek hierdie gehad nie. So ek is so bly. Ek en ja, ek waardeer dit vreeslik. Lekker my broer. Elke produksie het 'n meesterbrein en elke plan het 'n groter plan boop dit. En die man wat Buiten Buskruit beplan en vervaardig het, is 'n man met die naam van William Wall. En ek gaan nou 'n bietjie met hom gesels oor hoe hierdie hele ding ontstaan het. Ek sit nou vandag hier saam met 'n ou vriend van my, William Wall. Hy is die hoofuitvoerende beampte van Dapper Media. William, baie welkom. Baie dankie. Hier by Buiten Buskruit, maar eintlik moet jy vir my sê welkom, want hierdie is soveel jou idee as wat dit myne is. Ons het saam hierdie baba geboorte geskenk aan. So vertel my 'n bietjie meer van Buiten Buskruit. Man Adam, ons is nou hier op die einde van die laaste episode. Ons het natuurlik 'n klomp dinge geleer. Dit was 'n wonderlike ervaring geweest. Ons kan van ons kant af net vir jou dankie sê dat jy bereid was en betrokke was. Ons het 'n paar foutjies gemaak. Ons het 'n paar interessante dinge op die jagveld en 'n vis byt nou nie noodwendig wanneer jy wil hê hy moet byt nie. Maar ons was eintlik baie gelukkig. Ja. En ek dink dit is belangrik om dankie te sê vir al ons borge, want sonder hulle sou dit nie moontlik gewees het nie. Absoluut, en dit is 'n string van mense. Nie. Ja. Wie wil ek baie dankie sê, want die ouens wat TV kyk en die program kyk, sien hulle nie, maar dis die kameraspan. Ja, dis belangrik. Ja, ek moet sê, ons is bevoorreg om met Saam Forum Films hierdie te kon opneem. Ja. Julle sal sien aan die kwaliteit van die produkte wat gelewer is, dat die oukies met hart en siel inklim. Ja. So aan hulle ook, ek dink is belangrik om vir hulle ook dankie te sê. En dit was 'n gesprek wat ons gehad het heel aan die begin om hierdie produk se gehalte net so 'n paar stappies op te vat. Jy weet dat dit nie 'n normale Suid-Afrikaanse produksie is nie. Hierdie het ons gebaseer op 'n internasionale vlak van TV kyk. Kyk, ons moes dit doen, want ek bedoel, dit is die eerste ding wat Dapper uitbring. So, ja. Ons kan ook nou nie 'n substandaard produk uitbring nie. En ja. Natuurlik dankie vir al die kunstenaars. Dit was 'n voorreg om saam met hulle te werk. Ja. Het is een voorreg om saam met jou te werk. Jy is een van die kunstenaars wat die minste moeilikheid het. So dis vir ons 'n voorreg en ons sien verskriklik uit na reeks 2. Jy weet ons het al 2 episodes opgeneem vir reeks 2. So ja, ons is baie opgewonde oor dit wat kom. Maar Dapper Media is nou 'n vars nat nuwe babietjie. En Dapper Media het ontstaan om
eindelijk maar die kunste te help binnen in Suid-Afrika. En dit het iets in iets helemaal anders in verander. Jy weet, hierdie idee van ons kan een Afrikaanse Netflix wees. Ja, dis die wonderlike ding. Jy weet, ons het een plan gehad en nou maak ons maar die reels soos wat ons aangaan. Ja. Ek dink die vorige modelle binnen die ding kry die kunstenaar eindelijk een baie klein komponent. Dis vir ons belangrijk dat as jy goeie muziek maak en jy is bereid om jouself al buiten te sit, laat ons jou ondersteun. Jy weet, en dit geld vir 'n klomp mense. Jy weet, in die tussentijd kon ons al 'n klomp mense help. Ja. Ons het al 'n paar muziekvideo's vir mense gemaak. So die kunste moet wen. En daar is dan nie 'n tekort aan projekte nie. Dis die wonderlike ding. Ja. Jy weet, ons is oorval met mense wat projekte wil doen. So, maar so van dit gepraat, noem 'n paar wat is in die beplanning vir Dapper Media. Ons gaan volgende week gaan ons 'n reisies hou na Boers Pitoes wat op Orania aangebied word. Ja. Meyer hulle het 25.000 rand kar gekoop. Waarmee hulle dan die buffels, hy maak en Ignis dan ry. Kali moet nie kommersieel vlieg nie, so hy moet op 'n manier sonder om te ry of met een van die nationale lugredery daar uitkom. So, okay. Dit kan redelijk kreatief wees. En dan ek gaan saam met die jeug span, ons vlieg kommersieel. Nou, ek weet nie of jy al ooit kommersieel Kimberley toe gevlieg het. Ja, ek het al, inderdaad. En die kanse dat die kar voor ons met die vliegtuig daar gaan uitkom is baie goed. Ons het dit naalskraap gaan uitwerk. So, ja. Ag, dis maar so 'n tong in die kies ding. Ons samel ook geld in vir droogtehulp. Dan natuurlik Kaalvoet Helde. Dit was eintlik ons eerste projek. Dis correct, ja. Ons het dit saam Loopgraaf, jou maatskappy, begin. En ja. Dis helde verhale wat regtig nie eintlik meer vertel word nie. En ons het dit eintlik visueel nou opgeneem. Jy het jou Rachel Kiedebeer en Jaapie Gruiling, jy weet, Paulkie Skieteleeu. Ek bedoel, daar is 'n klomp goed. Ja. William, ek het nou hier in die agtergrond 'n voeltjie oorfluit van 'n nuwe projek met die naam van Kappie Kommando. Waaroor gaan dit? Man, ons doen 'n klomp goed nou met hierdie jag en visvangreeks vir die manne. En ek het goed gedink om bietjie 'n reeks vir die dames ook te maak. So ons werk nog so bietjie aan die konsep, maar die konsep is regtig om maar te wys. En dalk is dit om 'n renbaan te jaag, dalk is dit 'n wynproe, dalk is dit 'n bietjie van 'n avontuurding vir vrouens. Ja, ja, net om, jy weet, dis altyd die manne wat gaan jag en gaan golf speel en ek weet as jy by die kantoor is, dan sê die dames, maar wat kan ons doen? Nou sê ek, man, kom sê vir my, wat wil julle doen? Ja. Ons gaan dit nou net opneem ook. Wat so wonderlik is van spesifiek Buiten Buskruit en in reeks 1, is dat mense kom nader ons oor plase waar ons moet kom jag, maar dan is al geskiedkundige komponent. So ons kan later eindelijk dalke kolom monumente gaan besoek en afneem en vir mense die stories vertel. So die uitnodiging natuurlijk is oop aan allemaal om ons te kontak. Die makkelijkste manier is maar www.dappermedia.co.za. William, my broer. Dit is bitter lekker gewees om saam met hierdie projek te doen. Nee, baie dankie. En kyk uit vir reeks 2, ons sien vir julle daar. En om uit die koue uit te vlug, besluit ek en Rikus om daar by die kaggel te gaan sit. Hy het sy boerepompie saamgebring, sy donkie long, en 'n gitaar, en saam met ons bietjie boeremusiek gespeel, die donker nag in. Rikus, my maat, dit was my 'n ongelooflike voorreg om saam met jou om ek neem te doen. Baie, baie dankie. Wow, baie dankie. Wat 'n belewenis. Kijk, dit is ons nou nie werk hierdie is net plezier. Asseblief, moet nie dit vir die vervaardigers sê nie, hulle betaal my hiervoor, een van die dag moet ek het gratis doen. Ach, nee, dankie vir julle, my vriend, en weet vir my, dit is my heel eerste McNab ooit, ek het baie gehoor daarvan, maar nog nooit dit gedoen nie, en so groot voorreg om het hier op Elands Kloof te kon doen, jy weet, hoe lekker is dit nie. En vanaand sit ons hier met hierdie prachtige vuur en kachel, en gewoonlik doen ons hierdie liedjie normaalweg buiten. Maar siende wat vandag daar buiten aangegaan het, moet ons maar binnen in die wind kom skuiling soek. Ja, nie verseker, maar hoe lekker cozy is dit nie binnen nie, is lekker man. Ek sien jy het vir ons die worm saamgebring. Ja, hulle roep om 'n concertina of 'n boerepompie of 'n Christmas worm of 'n donkey long. Jy moet 'n liedjie skryf daaroor, dit sal goed doen. Ok. Ja, so nee, dis 'n lekker ding. Ek dink baie keer, net om vir jou te sê, baie keer sing ek nou by vertoon, want die mense is so flouerig. Maar hierdie ding red my altyd. As ek kom uithaal, dan is my show weer op vorm. Ek gewoonlik snij die mense hulle polse af na my derde liedjie. Ek moet hom nog leer speel. Ja, maar jy, ek sal vir jou harp of iets gee. Harp. Nou gooi vir ons 'n nommertjie. Ja, gaan ons iets probeer. Ja, kom ons draai op. Ek weet, jy hou ook mos van boeremusiek, so hier is 'n lekker bekende enetjie. Thank you.
Lekker! Al die pad lekker tot binnen in. Lekker, my vriend.